Goeiemôre en baie welkom by AGS Brandpunt se aanlyn diens. My naam is Charl. Vandag gaan ons luister na Pastoor Charl se preek oor respekteer die Heilige Gees. So like asseblief vir die video, share dit met al jou vriende. Kom ons almal kyk saam, geniet hierdie dag en geniet hierdie diens saam met ons. I raise a hallelujah in the presence of my enemies. I raise a hallelujah louder than the unbelief. I raise a hallelujah. My weapon is a melody. I raise a hallelujah. Heaven comes to fight for me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises roar. From the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. I raise a hallelujah with everything inside of me. I raise a hallelujah. I will watch the darkness flee. I raise a hallelujah in the middle of the mystery. I raise a hallelujah. Lost your hold on me. I'm gonna sing in the middle of the storm. Louder and louder, you're gonna hear my praises grow. Up from the ashes, hope will arise. Death is defeated, the King is alive. Louder.
Goeiemôre, ek is so bly om vanmôre met jou te kan praat en hierdie woord vanmôre met jou te kan deel. En ja, dis Hemelvaart gewees donderdag en ek weet dat die Here het met elkeen van ons donderdag aand gepraat en daarom is ek so opgewonde. 10 dae van Hemelvaart is die uitstorting van die Heilige Gees en daarom wil ek vanmôre se boodskap, wil ek 'n woord met jou deel. En ek weet vanmôre se woord gaan in jou geesmens inbeweeg en dit gaan jou hele lewe kan aktiveer, dat jy in die wil en die plan van God in jou lewe kan kom. Nou, vanmôre se boodskap, die tema van vanmôre se boodskap is eerbiedige respek vir die Heilige Gees. Eerbiedige respek vir die Heilige Gees. Jy sien, daar is een ding wat die duiwel nooit sal produseer nie. En dis eerstens respek, eerbiedige respek vir die Heilige Gees en 'n begeerte om die Heilige Gees elke dag in jou lewe te ontmoet. Hy sal dit nooit doen nie, want hy weet die krag daarin. Hy verstaan dat die woord sê, julle sal krag ontvang. En as Handelinge 1 vers 8 sê, julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Dan wil ek vandag sê dat dit is daai krag wat my en jou lewe verander. Die woord vir krag daar is dynamis. Daai woord dynamis is 'n woord wat gebruik word om te sê dinamiet. Nou as hierdie nou 'n dinamietstokkie is, en hierdie wat ek nou vashou is 'n dinamietstokkie, kan ek nie met hierdie dinamietstokkie maak soos ek wil en hom gooi en met hom maak wat ek dink reg is. 'n Dinamietstok, as jy hom verpak en jy vervoer hom, dan staan daar handle with care. Hanteer versigtig. Gevaarlike goed in vervoer en transit. Dis wat hulle sê. Very dangerous in transit. En dis wat dit sê. En jy sien, jy moet respek hê, eerbiedige respek hê vir die dinamiet. Jy vrees nie die dinamiet nie. Jy het net respek vir die dinamiet. En daarom vandag wil ek met jou juis oor daai praat. Hoe meer jy die Heilige Gees gaan respekteer en jy sy teenwoordigheid in jou en sy teenwoordigheid deur jou gaan respekteer, hoe meer gaan ons die krag van God in die kerk sien. Maar omrede die kerk nie die Heilige Gees respekteer nie, omrede mense nie die Heilige Gees respekteer en eer nie, sien ons nie altyd dat die Heilige Gees wil beweeg soos hy moet nie. En ek wil vandag sê, Heilige Gees, ek respekteer u, waardeer u, die ereplek in my lewe. U mag beweeg net soos u wil en net soos wanneer u wil. Nou as ons gaan dink 'n bietjie en ons dink vanmôre 'n bietjie aan 'n draad en ek het vanmôre nou 'n draad hier en ons kyk hier is nou een draad en ons kyk na hierdie draad, dan sien ons hierdie draad is so 'n bietjie dunner as hierdie enetjie. Nou die dunner draad kan 'n sekere hoeveelheid weerstand hanteer. Maar hierdie dun draadjie kan ek nie baie krag deursit nie want hy sal smelt. Hy sal nie die weerstand kan hanteer nie. Die dikker draad kan meer weerstand hanteer. Nou ek wil vandag met jou praat en hy sê, as jy eerbiedige respek het, hoe groter jou eerbiedige respek, hoe groter is die krag van die Here, die dynamis krag van die Here wat deur jou kan werk. Hoe meer kan jy God se teenwoordigheid in en deur jou lewe loslaat. En dan gaan jy vanmôre leer hoe om eerbiedige respek groter in jou lewe te kry, sodat hierdie dynamis krag in jou lewe losgelaat kan word, sodat lewens radikaal verander kan word. En dis God se hart nog al die jare. Jy sien, as jy nie versigtig is met God se krag nie, kan dit jou lewe verwoes. Nou reg deur die Bybel kan ons maar gaan kyk. As ons gaan kyk byvoorbeeld in Eksodus 3 vers 2, dan sien ons van Moses en die woord sê van Moses, daarop verskyn die engel van die Here aan hom in 'n vuurvlam uit 'n doringbos. En toe hy weer sien, brand die doringbos in die vuur, maar die doringbos word nie verteer nie. En as jy verder lees, dan sê die Here vir hom, trek uit jou skoene, want die plek waar jy is heilige grond. Jy sien dat 'n eerbiedige respek gekom. 'n Eerbiedige respek maak dat jy gehoorsaam is aan die stem van die Here. Dit maak dat jy luister as die Here praat. Want jy besef die krag wat aan die ander kant is, kan jou lewe verwoes. Dis nie vrees nie. Jy sien, vrees maak dat jy wil onttrek. Respek maak dat jy nader wil kom. Respek maak dat jy dit hanteer met versigtigheid. En die Here sê, dis die tyd die kerk wat gaan inbeweeg, die tyd wat ons nou gaan inbeweeg, gaan kerke wees wat die Heilige Gees se teenwoordigheid gaan respekteer en waardeer en 'n eerbiedige respek gaan hê.
As ons gaan kyk byvoorbeeld aan in Levitikus 10 en ons kyk na Aaron se seuns en ons sien hulle het nie eerbiedige respek vir die teenwoordigheid van God gehad nie. As ons Levitikus 10 vers 1 kyk en sê hy, en die seuns van Aaron, Nadab en Abi, het elkeen sy vuurpan geneem en vuur daarin gegooi en reukwerk daarop gesit en vreemde vuur voor die aangesig van die Here gebring, wat hy hulle nie beveel het nie. Men hulle het ander vuur gaan haal en dit by die vuur gaan gooi wat reeds gebrand het. Hoor mooi wat sê die woord. Hulle het ander vuur gaan haal. Dit was nie God se gees nie. Hulle wou hulle manier van dinge doen inbring. Hulle wou hulle manier van doen inbring en dan wou en hulle manier van die Here moet nou by hulle aanpas. En weet jy wat? As jy jou vuur, jou idee, jou plan, jou drome, jou ideale, jou idee van kerk wees, by God se vuur wil gooi, raai wat gaan gebeur? Dit gaan vir jou probleme veroorsaak. Kom ons kyk verder. Vers 2 sê, daarop het daar die vuur van die aangesig van die Here uitgegaan, en hulle verteer, en hulle het gesterwe voor die aangesig van die Here. Jy sien, die Here kan nie sy heerlikheid en sy vuur stuur na die kerk, sy herlewingsvuur stuur nie. Waarom? Want ons wil met ons planne na God toe kom en sê ons die Here met ons planne seën. God seën nie ons planne nie. En daarom sal die Here eerder, want hy's 'n liefdevolle Vader, hy sal barmhartigheid toon. Hy sal eerder nie sy krag en sy volheid na ons toe bring nie. Baie keer bid ek en sê, Here, bring die volheid van die krag in ons, die manifesterende krag in ons midde. Maar ek weet nie of ons altyd weet wat ons bid as ons dit bid nie. As ons verstaan dat die isolasie, as ons verstaan dat die dikte van die draad moet dik wees, en hoe al jy dit kan regkry, al jou weerstand kan regkry, is om eerbiedige respek te hê. En eerbiedige respek kry jy alleenlik as jy jou hart voor die Here uitstort. Werklik waar bekering, repentance. Die woord sê, Spreker 28:13, hy wat sy sonde bely en laat staan, sal barmhartigheid vind. In die belydenis van jou sonde, in die belydenis van jou ongehoorsaamheid, is die tyd en die plek waar die Here daai draad al hoe dikker en dikker en dikker maak, sodat jy die weerstand kan hanteer. Jy sien, dit het niks te doen met jou redding nie. Ons is gered deur genade, dit verstaan ons. Maar om die teenwoordigheid van God, die vuur van die Here deur ons te laat beweeg, moet ons daai isolasie dikker kry, moet ons die drade dikker kry. En die enigste manier hoe dit kan gebeur, is ware opregte berou en bekering. Is as ons regtig waar die aangesig van die Here soek en ons self verootmoedig voor hom. In 1 Samuel 13 vers 8 sien ons 'n persoon wat dit nie gedoen het nie. Ons sien Saul in 1 Samuel 13 vers 8. En hy het 7 dae lank gewag tot die tyd wat Samuel bepaal het, maar toe Samuel nie na Gilgal kom nie, en die manskappe van hom af wegverstrooid raak. Ek meen, op daai oomblik sien Saul, nee, weet jy wat, ek's besig om my beheer te verloor. Leierskapsgewys luister die mense nie meer na my nie. Ek moet nou 'n plan maak. En toe het hy sy plan, sy vuur, sy idee gevoeg. Kyk wat gebeur in vers 9. En Samuel 13:9 sê, het Saul gesê, bring na my die brandoffer en die dankoffer. En hy het die brandoffer gebring. Ek wil vandag vir jou sê, hy mag dit nie gebring het nie. Maar waarom het hy dit gebring? Want hy het ongeduldig geraak. Hy kon nie wag nie. Nou, jy moet altyd wag op God se tyd. Dis interessant, dat toe Jesus Christus gesê het, gaan wag in die bovertrek, toe ek sê, ek gaan opvaar, en dan gaan wag julle in die bovertrek, dat ek vir julle die Heilige Gees kan gee as trooster. Hulle het nie geweet hoe lank hulle gaan wag nie, hulle het nie geweet vir wie hulle wag nie, want Jesus het vir hulle gesê, iemand soos ek. Men op daai oomblik toe hulle in die bovertrek sit, het hulle nie geweet wat gaan kom nie, hulle het nie geweet wat gaan gebeur nie. Al wat hulle gedoen het, hulle was gehoorsaam, en omdat hulle gehoorsaam was, het die vuur van die Here gekom, en hulle was gedoop met die Heilige Gees en met vuur. Jy sien, dis een van die belangrikste eienskappe, om die krag van God in sy volheid te sien, is dat ons moet gehoorsaam wees, tot op die punt, wat sy teenwoordigheid in en deur ons lewe sal kom. As ons reg deur die geskiedenis gaan kyk,
en ons gaan kyk na elke herlewing in die geskiedenis, dan sien ons elke persoon wat die Here gebruik het 'n gewag op die Here, tot die Here hulle met krag toegedoen het. As ons gaan kyk na Smith Wigglesworth, het die teenwoordigheid van die Here oor hom gekom, en toe hy weer gepreek het sy vrou gesê, "That is not my Smithy, that's not my man, ek ken hom nie." Want toe die krag van God oor hom kom, toe word sy hele lewe verander. As ons gaan kyk na Jonathan Edwards, en ons gaan kyk na elke ou wat in herlewing gestaan het, was daar 'n plek gewees, wat hulle gewag het, dat die Heilige Gees se krag totaal oor hulle lewe gekom het, en hulle die hele lewe oorweldig het. Dit was nie net 'n ervaring nie, dat hulle hele lewe was oorgeneem, en omdat hulle hele lewe oorgeneem was, het die krag van God deur hulle beweeg. As jy gaan kyk na die Walliese herlewing, Evan Roberts het in 2 jaar die hele Wallis het tot bekering gekom, in 2 jaar. Nou hy het gewag vir 4 maande, dat die teenwoordigheid van God oor hom kom, en dat die krag van God oor hom kom. Jy sien, dis nie op ons agenda nie, dis God se agenda. The work of revival comes through the natural. Om te wag is in die natuurlike, om te bid is in die natuurlike. Maar a work of revival is supernatural. Dis bonatuurlik. As daai dynamietstok gegee word, dis bonatuurlik, maar die wag kom in die natuurlike. En daarom het Jesus ook gesê, gaan wag in die bovertrek. En is interessant, hulle moes 10 dae wag. Waarom 10 dae? Want reg deur die Bybel is 10 dae 'n getal van toetsing. As ons gaan kyk na die 10 gebooie, hulle beteken toetsing. As ons gaan kyk na die 10 plaas toetsing. Elke keer as ons in die Bybel die getal 10 sien, dan sien ons toetsing. En net so moes hulle 10 dae gaan wag. Hulle het nie geweet, dit gaan 10 dae wees nie. Maar 10 dae wag hulle. En op die 10de dag, toe stort die Here se Gees oor alle vlees uit. Jy sien, na die uitstorting van die Heilige Gees, nadat hulle die vuur van die Here ontvang het, as ons Handelinge 2 gaan kyk, die woord sê, die Gees van die Here het oor hulle gekom, en het in tale begin bid, en dit gelyk soos tonge van vuur. Jy kon die vuur van God sien, die heerlikheid van God het oor hulle gekom, soos die vuur van die Here oor hulle gekom het. En hulle lewe het van. Onmiddellik het Petrus onmiddellik uitgestap, en hy het onmiddellik na 'n ou toe kon gaan, in Handelinge 3, en hy kon vir 'n ou gesê, goud en silwer het ek nie, maar in die naam van Jesus staan op en loop. Onmiddellik word Petrus se lewe getransformeer, deur die vuur en die krag van die Here, die dinamiskrag, het sy lewe getransformeer. Nou kom ons in Handelinge 5, en ons sien in Handelinge 5 van Ananias en Safira, wat gelieg het vir die Heilige Gees. En dis interessant, waar die vuur van God in sy volheid beweeg, moet daar eerbiedige respek wees. Want as jy vuur nie reg hanteer nie, kan vuur vir jou skade bring. As jy die krag van God nie reg hanteer nie, kan dit vir jou skade bring. En dis presies wat gebeur het met Ananias en Safira in Handelinge 5, vers 5. En toe Ananias hierdie woord hoor, het hy neergeval en gesterwe. En 'n groot vrees het gekom oor almal wat dit gehoor het. Jy sien, wat interessant is, dat daar's eerbiedige respek waar die vuur van God is. En dit hanteer, dat die vuur van God en die teenwoordigheid van God reg hanteer word. As ons kyk in die tyd van Dawid, het hy die ark van die Here gaan terughaal. En toe hy die ark gaan terughaal, toe het Isa gegaan en het gevat in die ark. Maar hy mag nie in die ark gevat het nie, want die ark moes gedra word op die skouers van die priesters, nie in 'n wa nie. Maar hulle het die ark op hulle manier, op hulle plan, en hulle gedagte, het hulle geplan gemaak, en hulle het in die boek Samuel, in 2 Samuel 6, bring hulle die ark terug, en toe hulle die ark terugbring, toe besluit Isa, hy wil net die ark help, laat hy nie struikel nie, en toe val hy dood neer. Maar jy sien, ons kan nie sê hoe die ark van die Here, hoe die teenwoordigheid van God, hoe die vuur van die Here vervoer moet word in en deur ons lewens nie. Die Here kan werk wanneer hy wil en waar hy wil. En saam met die Here se teenwoordigheid, wil ek vandag vir jou sê, ons moet luister wat die Gees van die Here sê. Nou, as ons kyk, die Heilige Gees het op Jesus gekom. In Matteus 3 vers 16 sê, dat die Heilige Gees het op hom gekom soos 'n duif. En nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim, en met eens gaan die hemele vir hom oop,
En hy sien die gees van God soos 'n duif neerdal en op hom kom. Soos 'n duif. Nou wil ek vandag sê, toe Jesus die Heilige Gees daai dag ontvang, in Matteus 3 het hy die volheid van God se gees ontvang. Hy het die volheid van God se gees ontvang, en omdat hy die volheid van God se gees ontvang, het sê die woord, en hy was deur die gees gelei in die woestyn. En waarom was hy in die woestyn ingelei? Hy was deur die gees in die woestyn ingelei om versoek te word. Waarom was hy versoek? Sodat hy sy vlees kon onderkry, sodat sy vlees kon sterf, sodat hy die krag van God se gees kon hanteer. Baie keer het ek gewonder, waarom moes hy onmiddellik nadat hy die Heilige Gees ontvang het, deur die Gees gelei word in die woestyn. Want jy sien die woord sê, baie duidelik in Lukas, kan ons maar gaan kyk, in Lukas kan ons gaan kyk, waar Jesus toe uitgekom het, sê die woord en hy het, deur die krag van die Gees het hy uit die woestyn gekom, na hy versoek is. Deur die krag van die Gees. Nou jy kan nie die krag van God se Gees hanteer in die vlees nie. Daar's geen manier dat jy die krag van God se Gees kan hanteer, as jy in die vlees wandel nie. Dit gaan jou verwoes. Dis gevaarlik. Daar's niks so gevaarlik. Hoor mooi, daar's niks so gevaarlik op aarde, as iemand wat prematuur deur die krag van God se vuur en God se Gees gebruik word. Ek wil jou sê, dis die gevaarlikste ding op aarde. 'n Persoon wat nog nie reg is daar sê, wat sy vlees nog nie gesterf het nie, wat nog nie die eer sal vat as die Here hom gebruik, en wonders en tekens en kragtige dade deur hom gebeur nie. Hy gaan homself verongeluk, hoogmoed gaan hom verongeluk. En daarom, selfs Jesus het geleer deur wat hy gelei het, deurdat hy in die woestyn moes ingaan het, en sy vlees moes kruisig. Dis die rede waarom Jesus 40 dae in die woestyn gevas het, sodat hy sy vlees kon onderdanig kry, om die krag van God se Gees te kan hanteer. Om die krag wat losgelaat gaan word, in die volgende 3,5 jaar deur sy lewe, te kon hanteer. Jy sien, en dis wat in Lukas 4, vers 14 gebeur het, hy het deur die krag van die Gees uitgekom. En omdat hy in die krag van die Gees uitgekom het, kon hy die Gees hanteer, want hy die isolasie was reg, die weerstand was reg. En omdat die isolasie en die weerstand reg was, kon hy beweeg. Jy sien, hy het verstaan om gehoorsaam te wees aan die stem van sy Vader, en laat die Gees van God op die regte tyd en die regte plek deur hom beweeg. Jy sien, die woord sê, in Johannes 3:3, die Gees waai net waar hy wil en hoe hy wil. In Johannes 3:3 en dan veral vers 16 en 18 sê, die Gees waai net waar hy wil en hoe hy wil. Nie soos ek en jy wil nie. Gees waai waar hy wil. Jy en ek, ons kan nie die wind hanteer nie. Ons kan geen wind op hierdie oomblik hanteer nie. Inteendeel, jy kan nie vir die wind sê, wind, vandag stop jy, en jy gaan nou hierdie kant toe of daai kant toe. Ons kan dalk 'n bietjie met die wind kan ons druk met iets, en ons kan dit in 'n rigting plaas. Maar ons kan nie sê wanneer die wind gaan waai nie, ons kan nie sê wanneer die wind gaan sak nie, ons kan nie wind beheer nie. Net so sê die Here. Jy kan nie die Gees beheer nie. Hy waai waar hy wil, wanneer hy wil, en deur wie hy wil, en hoe hy wil. Hy beweeg soos hy wil. Jy sien, as ons dit begin te verstaan, dat die Heilige Gees beweeg soos hy wil. Maar ons moet die Heilige Gees toelaat om te beweeg. Hoe laat ons hom toe? Ons moet hom eerbiedige respek gee. Ons moet hom die toegang gee om te beweeg soos hy wil. Dis soos 'n duif. 'n Duif, as jy vinnig na 'n duif toe hardloop, dan vlieg hy weg. Maar as jy 'n duif met respek hanteer, en jy sit en kyk na hom, en jy hanteer hom sagkens, dan kan jy baie naby aan hom kom. En dis die beeld wat die Here vir ons gee oor die Heilige Gees, is dat ons moet die Heilige Gees met eerbiedige respek hanteer. As ons die Heilige Gees eer, en ons eer hom, want die Heilige Gees sal altyd Jesus oplig. When you lift Jesus up, the Holy Spirit will always come in like a dove. Hy sal altyd inkom, want die Heilige Gees kan net Jesus verheerlik. En hoe meer ek en jy Jesus optel, hoe meer ons Jesus verheerlik, hoe meer kom sy Gees in soos 'n duif, en hy kom land in ons midde. En as hy kom land in ons midde, en as ons geïsoleer is, as ons geestelik op 'n plek is, dat ons verstaan, dat dit genade is dat die Here ons gebruik, en as ons regtig waar op 'n plek kom, dat ons vir eerbiedige respek het,
Soos die woord sê in Handelinge 3 vers 19, dat as ons tot bekering kom, dan sal daar tye van verkwikking van die aangesig van die Vader kom. Tye van verkwikking. Maar dit begin by bekering, mense. Dit begin om jou hart reg te kry. Dit begin om by daai plek te kom dat jy jou wil neerlê en dat sy wil die belangrikste is. Jy sien, want as ons dit nie doen nie, dan gaan ons dalk kom by 'n plek waar Ananias en Safira is. Dan gaan ons dalk kom by 'n plek waar Ananias en Safira is, dat ons eintlik nie die vuur gerespekteer en gewaardeer en geëer het nie. En dis gevaarlik. Jy sien Hebreërs 10 vers 31 sê, vreeslik is dit om te val die hande van 'n lewende God. Vreeslik. Dis vreeslik om te val in die hande van 'n lewende God. Maar die genade van God is so groot, dat ek glo die rede waarom ons nie baie van die krag van God in die kerk van die Here vandag sien nie, is omdat die kerk dit nog nie kan hanteer nie. Ons werk nog met ou dun draadjies. En dan sê ons, Here, laat 220 volt of 380 volt sommer deur hierdie draadjie kom, en weet die Here, dat hierdie draadjie gaan nie die weerstand kan hanteer nie. Hy sal dit nie hanteer, dit gaan hierdie draad verwoes. En daarom kan die Here nie beweeg soos hy wil nie. Jy sien die woord sê, as die sout laf geword het, dan trap die wêreld op. En daarom sê die woord baie duidelik, en die woord sê in Petrus, in 1 Petrus 4 vers 17, want die tyd is daar dat die oordeel moet begin by die huis van God. En as dit eers by ons begin, wat sal die einde wees van die wat aan die evangelie van God ongehoorsaam is? Oordeel begin waar? By die huis van God. Dis 'n plek waar ons moet regtig waar berou het. As ek en jy berou het, en dis nie berou nie om hemel toe te gaan nie, hoor my mooi. Dit is wanneer ons onsself grootmoedig voor die Here en ons neerlê voor die Here en ons sy aangesig begin te soek, soos 'n Jonathan Edwards of 'n Charles Grandson Finney of elkeen van die geskiedenis van die ouens in die geskiedenis wat herlewing gehad het. Ons kan reg deur die geskiedenis gaan kyk. Het elkeen van daai ouens begin by 'n plek van ware berou, waar hy gesê die oordeel begin by my persoonlik. En as hy daai verantwoordelikheid gevat het, daai een dag in sy lewe was hy getransformeer en het die krag van God oor hom gekom en het lewens om hom verander. Het die dinamietstokkie sigbaar nie net in sy lewe nie, maar deur sy lewe gekom. En vandag wil ek dit vir jou vra. Ons is amper by die plek waar ons Pinkster gaan vier, en ek wil vir jou vra, in die volgende paar dae, gaan sonder jou af. Sê, Here, as dit vir Petrus moontlik was, vir Johannes, vir die disippels, vir Jonathan Edwards, vir Evan Roberts, vir Andrew Murray, en so kan ons deur die geskiedenis gaan kyk, dat dit vir Charl van Linde, of vir jou persoonlik ook moontlik. Die woord sê, nader tot my en ek sal tot jou nader. As ons eerbiedige respek vir die Heilige Gees het, gaan hy opdaag soos 'n duif. En hy gaan kom land. Maar die manifestasie sal nie soos 'n duif wees nie. Die manifestasie sal die dinamietkrag van God wees. Dis die manifestasie. Aan ons kant roep ons, kom Heilige Gees. Aan ons kant vra ons, Here, kom. Maar as die mense na ons kyk, dan sien hulle die dinamiskrag van God. Aan ons kant is dit soos die lam wat geslag is. Maar aan die mense se kant is dit soos die leeu uit die stam van Juda. Dis wat die Here wil kom doen. En vandag wil ek vir jou vra, in die volgende paar dae, voor die uitstorting, ons die uitstorting van die Heilige Gees gaan vier, Pinksterdag gaan vier. Dis my gebed vir jou. Mag jy die dinamiskrag van God beleef. As jy eerbiedige respek het, gaan jy God se dinamiskrag beleef. Kom ons bid saam. Vader, ek weet dis mense wat vanmôre na my luister. Ek vra vir 'n honger na die dinamiskrag van God, die Heilige Gees krag. En Here, ek weet dat dis alleenlik moontlik as ons die Heilige Gees, U Heilige Gees eer as God in ons lewens.
as ons hom verwelkom en sê Heilige Gees kom verheerlik Jesus in en deur ons lewens. Dis as ons hom die ereplek gee. As ons fokus nie op die krag is nie, maar op die persoon, sal die krag outomaties deur ons lewe manifesteer. En Vader, ek vra dit vir elke luisteraar. Ek vra dit vir elkeen wat vandag na my luister vanmôre, vra ek Here, kom stort opnuut weer die Heilige Gees in ons midde uit. Dankie Here vir u Heilige Gees. Dankie Here vir u uitstorting van die Heilige Gees. Come Holy Spirit, I need thee. Come sweet Spirit, I pray. Come in thy strength and thy power. Come in thy own gentle way. Come Holy Spirit. Here ons verwelkom u. Ons verwelkom u, ons verwelkom u. Come Holy Spirit. Here ons verwelkom u. Net daar waar jy sit in jou sitkamer of jy luister met jou foon. Verwelkom die Heilige Gees nou, om nou tasbaar in jou lewe te kom. Verwelkom hom in hierdie oomblik. Hy vanmôre wil hy in jou lewe kom, en hy wil jou lewe transformeer. Dis wat hy wil doen. Steek net jou hande op, of daar waar jy sit. Vra net kom, Here. Net daar vir 'n paar oomblikke, kom ons vra die Here, om nou net te kom, Here. Vader, ek vra nou in die naam van Jesus dat u Heilige Gees op 'n bonatuurlike tasbare manier op elkeen sal uitstort nou, Vader, in die naam van Jesus. Dankie, Here. Amen. Amen. Baie dankie dat u vanmôre ook na hierdie woord geluister het. En mag jy die volgende paar dae eerbiedige respek vir die teenwoordigheid van God se Gees. Mag die volgende paar dae daar tye van verkwikking van die aangesig van God kom. Mag jy regtig waarom beleef, soos nog nooit tevore. Baie dankie, ons gaan nou oorgaan, en ons gaan nou by die nagmaaltafel weer kom, en ek wil die Here eer vir die beskerming van die nagmaaltafel. Amen. Ons is weer by hierdie deel van die diens, en ek so opgewonde oor hierdie deel van die byeenkoms, want dis so 'n belangrike deel, en my gebed is, ons doen dit elke week vir 'n rede, want my gebed is, dat die Here ons regtig waar sal beskerm. Elke gemeentelid sal beskerm, elke familie sal beskerm, en dat God se genesende krag oor elkeen sal vloei. En daarom as ons die brood gebruik, is dit 'n teken van die genesende krag van die Here. Die woord sê, deur sy wonde was ons reeds genees. En ek vra dat jy terwyl jy dit gebruik, terwyl jy die brood gebruik, verklaar ek genesing oor elke siek liggaam nou, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Kom ons gebruik dit. As ons kom by die druiwesap, spreek die druiwesap van een ding, en dis vrymoedigheid in die troonkamer van God, en dat deur die wonde van Jesus en deur die bloed van Jesus ons sondes weggeneem is. En ek dank die Here toe die bloed van Jesus ons sonde wegneem, toe word die bloed van Jesus uitgestort, en toe die bloed van Jesus uitgestort word, het dit moontlik gemaak dat ek en jy die krag van God se Gees kan beleef. En dank die Here vir die bloed van Jesus, daarom kan ons nou die krag van God se Gees beleef. Kom ons gebruik dit saam. Baie dankie. Ons bid saam. Vader, dankie dat die nagmaaltafel verteenwoordig God se voorsiening in elke aspek van ons lewens. Gees, siel en liggaam. En ons dankie daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Moenie aflei nie of moenie afgaan nie. Bly aanlyn, want ons gaan nou kom by 'n baie belangrike deel van die diens ook, en ek glo die Here wil daar ook in jou lewe inspreek. Ons gaan nou kom by 'n wonderlike geleentheid om te kan gee vir die koninkryk van God. Baie dankie. Ek wil net vir elkeen baie dankie sê. Jy weet, in hierdie tyd besef ek daar's baie mense wat hulle werk verloor, en daar's baie mense wat op hierdie oomblik hulle inkomste gesny is, maar ek wil jou bemoedig en eintlik motiveer vandag, dat
dit is juist nou in hierdie tyd dat die regverdige sal leef deur die geloof, en geloof is 'n werkwoord partykeer. Partykeer is geloof, soos daai vroutjie wat die penning gegee het, toe sy nie gehad het nie, en sy het nie gegee uit haar oorvloed uit nie, sy het juis gegee uit dit wat sy nie gehad het, en ek wil jou eintlik motiveer, en om te sê, kom ons gee met 'n blymoedige hart, en ons vertrou God, die feit dat jy gee, sê jy eintlik die volgende vir die Here, Here, U is my bron, sonder U gaan ek dit nie kan doen nie, en U moet finansiëel vir my deurkom, en ek wil jou vra vandag, dat as jy gee, sê vir die Here wat hy moet doen. As jy gee vandag, of jy met SnapScan gee, of jy PayFast gee, of jy EFT gee, jy kan enige van hierdie 3 maniere gee, en terwyl jy gee, sê Here ek gee, maar ek vertrou U, en dan sê jy vir wat jy die Here vertrou. En ek glo dan gaan die Here ook vir jou deurkom, want ek weet, dis hoe die Here met my nog altyd gewerk het, is dat as ek dit wat ek die Here voor vertrou, en ek sê wat ek graag wil hê, dan daai saad wat ek saai, sal hy opbrengs hê. En dis my gebed vir jou. Kom ek bid sommer saam met jou vir daai saad op hierdie oomblik. Vader, ek bid vir 'n vinnige groei op die saad wat mense nou gee. Here, dat hulle nie net 30voudig, 60voudig of 100voudig sal beleef nie, maar dat hulle 'n spoedige groei sal. Sommer die volgende week, Here, dat hulle bonatuurlik sal beleef, Here, dat U hulle saad sal vermenigvuldig op 'n bonatuurlike manier. Here, U is ons bron en U is altyd getrou. En ek dank U daarvoor, Vader, in die naam van Jesus. Amen. Gee met 'n blymoedige hart en mag God die saad seën wat jy gee. Baie dankie.